Like I like them so good. Yeah. Mooi. Jan, jy moet kom hoog te kry. Nee, Naas, ek is al right, hoor. Moenie worry nie. Ja, ek dink nie so nie. As hy, Jan. Ja, ek het hom, ek het hom. Kou nie. Ek nou so gat vol vir hierdie nachtblindheid. En nou val hy uit die boom, man. Hoe was dit sy gesigie? Sy is lekker vol, hè. Daai tak gaan breek. Wonder wat het hy gevang? Seker 'n rooi bok. Hy daar so hang af van die dag. Dit is iets kleins gewees. Ja, daar ander hierna het gaan kyk waarna hy kyk op so. En hy het hom gejaag. Jammer dat hy kon sien dat hy hardloop. Baie duidelike instruksies gekry as ek flits uit het. Dit is nou mooi. Dit kan nie meer mooi voet doen. Ja. Ach, gaat hy weer? Hy kan nie sy gat draai. Nee, hy kan nie. Yes, it's stunning.